Hoor hierso, julle moet hierdie ding asseblief vandag vir my regkry. Die kliënt kom hom vandag opsit. Hy gaan so 12 uur wees. So sorg dat sy ruite mooi skoon is. Hy het pragtig gesprei nou. Oom En Rudy? dan dat hy reg is. Kan ek oom gou pla? Oom weet mos nou ek het gister 6 jaar hier gewerk. Ja. En ek het weet ek vergeet soms baie, maar vertel my net gou weer 'n bietjie hoe het hierdie ontstaan? Ek weet oom is nou al lank in die bedryf. Ja, ons is in hierdie bedryf nou vir 30 jaar, eintlik 31 hierdie jaar. En ek het net 'n besigheid vir my gesoek wat ek met mense kon interaksie, wat ek 'n diens kan lewer waar ek mense bietjie kan betrokke kry. Ek hou van mense. Jy sien my kantoor is hier onder, want ek hou van die persoonlike skakeling. En dis hoe hy maar gegroei het. So met die tyd het daar meer en meer en meer produkte bygekom. En oom se winkel was mos eers hier onder gewees. Ja, hy was onder in die straat, hy was 15 meter by 15 meter. O, okay, en toe kom bou oom hulle hom hier. Kom bou ek hier so. Jy weet, jy vra nou oor die tydperk wat ons nou wat ek die besigheid al hier so het. Dit was baie klein in die begin gewees. En soos dit uitgebrei het, handelaars het my meer gevra en die publiek het vir my gesê hou dit aan en hou dit aan en hou dit aan en so het die produkte uitgebrei. So soveel sodat ons nou enige bakkie accessory doen, dis rubberized, tow bars, roll bars, bush bars, side steps en canopies. Ons doen fiberglass canopies en ons doen mos die aluminium tipe canopies ook. En wye verskeidenheid, soos jy self kan sien. Ja, en ek weet toe oom hulle daai tyd daar was, het oom daar begin en toe oom hulle na hierdie gebou toe geskuif het. Maar ek weet oom het in die begin self canopies opgesit. Ja, maar dit is toe ek nog baie jaar. Dis baie jare terug. Ek dink nie ek sal nog een kan optel nie, maar ek het die besigheid net met een man begin. Ons het gefit en opgesit. En vandag ons is 'n totaal van 15. Ja, dit is so. Simone, julle moet seker maak dat hier genoeg voorraad is. Maak seker ook vir my van die bushbars, die rollbars en die tow bars. En kyk dat ons van die fabriek in Rustenburg van daai canopies trek en ook van dit na Vryburg toe stuur. Ja, ek sien ons gaan definitief van die Toyota canopies moet kry, oom, en dan ook van ons rollbars. Die notchbars is reg, maar die rollbar, veral die swart, want dit is algemeen een. Okay, baie dankie, hoor. Okay, oom. Wat maak oom nou? Ek check net of die ding reg getrim is. Onthou, hy moet mos nou daar na die Boerebosplaas drekfees toe gaan. Ek wil net seker maak alles is mooi in Daai orde. wat die 1 Augustus is. Ja, daai ene. Dis mos ja, dis mos die liefdadigheid van Wesfalia. O, Wat ons net vir die bietjie- leersentrum. Ja. Jy sê het oom geweet dat daai leersentrum nie net vir Wesfalia self is nie, maar dat hy oop is vir al die skole in die gemeenskap van Klerksdorp O, ek het wat dit daai nie kan geweet. baat. Ja. Ag, maar ek hou daarvan om terug te gee aan die gemeenskap. Die Definitief. gemeenskap was vir ons goed gewees oor baie jare. So ek gee graag terug vir die gemeenskap. Dit is ten bate van dit. En ons gaan dit met ywer aanpak. Dink oom ons gaan ook bietjie daai pad aandurf daar by die Boerebosplaas trek. Julle kan dalk, ek moet nie ou wat van spoed hou nie. Ek sal daar staan met die vlaggie om te sê wie het gewen. OK, ons is gereed. Kan ons gaan? Onthou, as julle hele bakkies wil reg hê vir die Boerebosplaas trek die 1 Augustus, ons is oop van Maandag tot Vrydag van 8 tot 5, Saterdag van 8 tot 12. Sien julle daar. Let's go, boys! Tot julle diens. Go!